allemaal, welkom terug naar Amelie se perde. Vandag gaan ek vir julle wys hierso hoe om 'n perd op te sal en al daai goeders en ons gaan vir Landey gebruik. Dit is spesiaal halter, dis dit MK. En ons het ons rainbow halter en Monsieur Weben. Scratch. Hey, jy kan nie daai een nie. Stop, stop. Ooh, hey Joe. Don't eat that, please. Hello. En dis hy. Wat kan jy vir die pad van ek en Landey gaan? Ek sal ook 'n video doen oor my perd en hierdie is nou Enke en Landey. So ek gaan vir hulle film en dan sal ons net aan myne doen. So Landey is 'n baie goeie boy. Hy is baie soet en ons gaan hom so ons is hier. Landey Bug. Dis nou Amelie wat dit. Ja, dis Amelie. Asseblief, Landey. Hierdie is my warm spot hier. Hierdie is my MK het besig om hy te pik. Ek sal nie volgende doen.